Johannes 1 vers 3. Alle dinge het deur hom ontstaan en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. Genesis 1 vers 3. En God het gesê, laat daar lig wees, en daar was lig. God is nog altyd 'n prater. Hy het homself nog altyd openbaar deur sy lewende woord. Die woord is van die begin af by die Vader. Om die waarheid te sê, in die boesem van die Vader. Die lewende Geeswoord was nog nooit letters in 'n boekomslag nie. Die lewende woord was nog altyd die Geeswoord by God, die boek van die lewe. Die woord is God. God is Gees. Hebreërs 1 vers 1. Nadat God baie keer en op baie maniere in die Ou Testament gespreek het tot die vaders deur die profete, het hy in hierdie laaste dae tot ons gespreek deur die Seun. Die woord het vlees geword en die vleeswoord is die Seun van God, nie die ewige Seun van God nie. Die woord is ewig. Die vleesseun Jesus was geskape, soos ek en jy, met 'n begin, maar vanuit Jesus se innerlike is hy die ewige woord van die Vader in vlees geword. Die boodskap is seunskap. Vader praat nou deur die Seun. Jesus was meer as net die woord wat hy gespreek het. Dit was die lewe wat hy gelei het. Die Seun is die woord, maar die woord is meer as die Seun.